Daai gesegde van 'n huwelikspaartjie moet eers 7 sakke sout opeet. 2 weke na my huwelik kry ek 'n epileptiese aanval en word binne 48 uur gediagnoseer met breinkanker. Nou ek het 'n stadige breinkanker wat groei en dit kan weer terugkom. Soos dat ek hier sit, is ek tans besig met chemo. My tweede stel chemo. Ek het in 2021 tot 22 het ek chemo gehad. Ek het baie goed op dit gereageer en nou is ek weer op chemo. Nou mense sal dink breinkanker, hare wat uitval. Ek kry chemo in 'n breinkanker kry jy chemo in 'n kapsuleformaat. En al wat gebeur is jy het dieselfde simptome as die ander chemo wat jy binneaars kry, maar die enigste verskil is jou hare breek ongelooflik en jou hare word baie dun. Daar val nog steeds meer as gewoonlik uit, maar darm nie niks nie. En as julle moet weet, soos ek hier sit, die 2 breinoperasies wat ek gehad het en die tweede keer van chemo, is ek 'n lopende wonderwerk, soos ek hier sit. Wat was die ergste wat ek hierdie afgelope 12 jaar moet prys gegee het? En dit is vir my loopbaan wat ek moes as onderwyser prys gee. Mense as student, jy het hierdie drome en ideale, die verskil wat jy in 'n kind se lewe gaan maak, die leer wat jy in die onderwys gaan klim. En ja, dan kom jy op 'n stadium wanneer jy moet cope, maar die cope word net te veel uitdagings. En ja, ek moes die tuig neerlê. Die krag van gebed is my anker. As ek met vir julle vertel die 2 breinoperasies wat alles kon verkeerd gegaan het, en dit het nie. Die feit dat ek hier gesels en normaal is bloot 'n wonderwerk wat mens hoop gee. Ek het as klein dogtertjie het ek gedroom om die Kamerads te hardloop. So ek het altyd op skool en universiteit het ek van lang afstande aan deelgeneem. En toe begin ek werk. En toe word dit 10 km, 21 km en van 21 toe 30 en toe 42 en toe selfs 56 km. En ek het net gesien maar my droom is in sig om 'n Kamerads te hardloop. En Kamerads is liggaamlik en geestelik is die uitdaging. Mens moet fisies en emosioneel moet mens sterk wees, want enige iets kan op daardie dag gebeur. Mens het glad nie weer oor wat gebeur met jou nie. Jy kan hoe goed oefen. En ja, die Kamerads is 'n wedloop van die lewe. Met die opdraande waar jy regtig swaar gaan kry en waar jy diep moet grou, is dit wanneer jou ondersteuningsnetwerk daar is vir jou om jou te ondersteun. En dan die afdraande is dit lekker tye waar mens dankbaar wees om hoe ver jy gekom het tot hierdie punt. Langs die pad is jy totaal en al afhanklik van die Here wat jou dra deur die wedloop. Op jou eie krag kan jy dit nie doen nie. Na my laaste Kamerads in 2024 verlede jaar, ek het die 29ste Junie het ek die Kamerads gehardloop en die volgende dag is my ma oorlede aan 'n hartaanval. Hierdie het my 'n emosionele knou gegee en ek het vir 'n hele paar amper 'n jaar lank nie gehardloop. Maar ek het onlangs vir my 'n paar tekkies gekoop en om weer te begin stap en draf, want die drafdrang het is nog nie verby nie. Ek loop al 12 jaar die pad met breinkanker. 2 breinoperasies en nou vir die tweede keer chemo. Jou geloof is die belangrikste. Dit is wat jou staande hou en dit is jou anker. Dan die krag van gebed. Mens moet dankbaar wees vir die klein dingetjies in die lewe. Net om op te staan, jou oë oop te maak en op te staan. Soms raak die las net te veel en jy raak moedeloos. Ek kry ook sulke dae. En dit is wanneer die Hemelse Vader ons dra deur daai moeilike tye. Hou vas aan 'n positiewe uitkyk op die lewe. Waar daar lewe is daar hoop. Brei jou ondersteuningsnetwerk uit, jou eggenoot, jou gesin, jou familie, jou vriende, jou kollegas, omgeegroepe, mense wat jy nie ken nie in die hele Suid-Afrika.
wat vir jou bid. Jy het twee keuses. Jy gaan of tou opgee of jy gaan veg. En ek het lewe gekies en daarom veg ek. En dit is nie baie maklik elke dag nie. Laat ons nou met mekaar eerlik wees. Kanker vat aan jou lyf. Jy is nie Superman of Superwoman nie. Doen een ding, een op 'n slag. Jy hoef nie, jy gaan nie 'n medalje kry nie. Al is die pad lank en moeilik. Verwag God nie van jou om heeltyd sterk te wees nie. Jy is besig met jou eie stryd teen kanker. So, staan sterk en bly veg. Onthou, jy's reeds 'n vader.